Hallo Hoogland, ouders, kinders en jong mense. In hierdie info video wil ek jou regtig net baie vinnig vertel hoe hierdie eerste kwartaal se geloofvormingsgroepe, dis Hooglandse katechese program, hoe ons gaan werk en wat ons gaan doen. Ons is nog nie seker hoe die rest van die jaar gaan lyk nie, maar ons sal heeltyd met jou communiceren en jou op hoogte hou. Eerstens en baie belangrik, indien jy niet ingetrek het of niet inskakel bij Hoogland en jou kind of jong mens moet inskakel bij GVG Katechese, kontak asseblief die kerkkantoor, die nommer is hieronder, of Leandra op haar selfoonnommer. Ons wil graag vir jou met die regte groep in verbinding bring sodat jy niks uitmis nie. Nog belangrik, graad 1 gesinne word baie spesiaal genooi vir komende Sondag 21 Februarie se familiediens. Bel sommer gaan nou die kerkkantoor en bespreek asseblief. Dan is hier 'n woord aan die ouers. Ouers, julle speel 'n sleutelrol in jou kind of jong mense se geestelike vorming en ontwikkeling. Jy het die grootste invloed en Hoogland wil deur die GVG en met die mentors jou hande sterk maak en ondersteun. Ek is self 'n ouer en ek weet soms sien 'n mens net nie kans vir nog iets nie, maar ek wil jou vra. Sommige weke gaan dit net vra dat jy seker maak dat jou kind die video kyk of die stemnota luister wat die mentor aanstuur. Dankie vir elkeen wat die vraelyste ingevul het. Ons waardeer daai terugvoer baie om sinvol te kan bedien. Komende Sondag 21 Februarie wil ons begin met die kwartaalse geloofvormingsgroepe. En om dit te kan doen, moet jou kind of jong mens sy of haar boeke hê. Indien jy dit nog nie het nie, kom haal dit asseblief gedurende hierdie week by die kerkkantoor van 9:00 tot 1:00. As jy nie hier kan uitkom nie, kontak ons en tref asseblief 'n alternatiewe reëling. Nou, hoe gaan ons werk? Ek begin by graad 10 en 11. Graad 10 en 11, julle kom elke week 10:00 by die kerkgebou by mekaar. Ons gaan mekaar beter leer ken, saam reis en die werk doen wat ons teen einde van die jaar moet klaar hê. Dan kom ons by graad 1 tot 9. Julle gaan afwisselend by die kerkgebou by mekaar kom. Daar is 'n rooster in jou kind of jou jongmense oordelsboek wat aandui watter weke jou kind of jongmense asseblief hier by die kerk moet wees. Die mentor sal jou ook herinner wanneer dit jou graadse beurt is om by die kerkgebou by mekaar te kom. Vir die weke wat jou kind of jongmens nie by die kerk is nie, sal die mentor iets aanstuur op die WhatsApp groepe. Vir graad 1 tot 7 stuur ons 'n video wat die betrokke week se les bevat en die oordelspannete video opgeneem. Gee asseblief daai 12 minute jou foon vir jou kind of jou tablet of sit die rekenaar aan dat hulle dit kan kyk en hulle moet dit met hulle boeke doen asseblief. Jy as ouer kan dit natuurlik ook saam kyk, want dan groei julle saam in geloof. Graad 8 en 9 se mentor sal ook vir hulle in die tussenin weke iets aanstuur om by die huis deur te werk. Laaste twee goed wat belangrik is. Vat asseblief ook jou mentor se hand. Dis vir hom of haar steeds net so vreemd soos vir almal van ons. En twee, soos ek gesê het, soos wat die inperkings verander en ons noodgedwonge aanpassings moet maak, sal ons dit ook doen. Ek wil vir jou laaste ding sê, en dit is, ons sal alles in ons vermoë doen om veilig te wees. Elke klas het sy eie saniteerder, jou kind kom met sy masker wanneer ons hier by die kerkgebou ontmoet. Ons sal sosiale afstand handhaaf, maar ek wil jou regtig aanmoedig. Wanneer dit jou kind se beurt is, dit gaan dalk 2 keer in hierdie kwartaal wees, stuur asseblief jou kind. Baie dankie dat jy na hierdie info video gekyk het en geluister het. Mag het 'n jaar wees wat ons saam as kinders, jong mense, ouers in hierdie jaar groei. Liefde, vreugde en vrede vir almal. Totsiens.